Brazil sukkel om te plant en China boek nuwe invoere. Wat beteken dit vir pryse? In hierdie week se AMT graan en oliesaad markoorsit wat moontlik gemaak word deur Fieldnet Pivot Watch en Rand Agri, bespreek ons die faktore en kyk watter effek die internasionale en plaaslike markte op graanpryse kan hê. Als in hierdie week se episode moet dit nie misloop nie. Die rand het onlangs versterk en staan tans op R17.16 per Amerikaanse dollar en was laas op hierdie sterk vlakke in Januarie 2023. Die verswakking van die Amerikaanse dollar, verbetere plaaslike ekonomiese faktore en China se aankondiging van 'n groot ekonomiese inspuiting dra nou als by tot die wisselkoersbewegings en die rand wat tans op hierdie sterk vlakke verhandel. Daar is tot sprake dat ons moontlik na R15 kan beweeg as al hierdie faktore saamspeel. Die Brent olieprys staan nou op $71.63 per vat. Die konflik in die Midde-Ooste het weer opgevlam met Israel wat lugaanvalle in Libanon verhoog het. Daar is egter ook dan nou 'n risiko dat hierdie konflik na Iran kan oorspoel wat OPEC baie bekommerd maak oor die moontlike negatiewe invloed wat dit op Brent olie aanbod in die streek kan hê. Saudi-Arabië het aangekondig dat hulle later hierdie jaar beplan om produksie dan met 180.000 vaatjies per dag te verhoog om moontlike aanbodsprobleme dan aan te spreek. Die mark hou ook China nou fyn dop in die hoop dat hulle beplande ekonomiese stimulering die vraag na Brent olie ook sal verhoog, wat dus weer pryse moontlik 'n opstoot kan gee. Ontdek Fieldnet Pivot Watch, jou koste-effektiewe moniteringsoplossing wat op enige spulpunt sal pas. Moniteer enige spulpunt, enige tyd, op enige plek. Skakel vandag jou naaste Zematic handelaar vir 'n kwotasie. Maar met dit genoem, kom ons skakel oor na Johan Thesen, AMT se graanekonoom, om die nuutste nuus van die graanmarkte nou met ons te deel. Baie dankie Johnny. Die witmelie spotprys het week op week gestyg na R5.435, terwyl die prys vir Julie 25 ook gestyg het na R3.825. Die geelmelie spotprys het egter week op week gestyg na R4.295, met die Julie 25 prys wat nou op R3.740 per ton is. Internasionaal het die seaboot prys effens versterk, deels as gevolg van orkaan Helene, wat moontlik skade aan hierdie oeste gerig het. Daar is egter kommer dat wanneer al die weerfaktore ingeprys is, dat die oesdruk die pryse effens kan afdruk, maar behoort dit nie genoeg te wees om weer 'n nuwe laagtepunt te kan gaan toets nie. Die 8ste produksieskatting is laasweek vrygestel en wys dit dat wit en geel mielies onderskeidelik met 1.7% en 2.3% afwaarts aangepas is en het ons nou die kleinste oes sedert 2019. Hierdie kan beteken dat ons tekorte oor die korttermyn kan sien en dat die spotprys wat nog opwaarts kan beweeg na die einde van die jaar toe moontlik is. Tesame met dit sien ons dat ons ook tekorte in Zambië en die DRC wat meel invoer vanaf Suid-Afrika wat dan ook witmieliepryse op 'n hoër vlak hou. Die sojaboonspotprys het week op week gestyg na R8.655, terwyl die Mei 25 pryse gestyg het na R7.705 per ton. Die sonneblomspotprys het week op week gestyg na R9.560, met die Mei 25 prys wat nou op R9.156 per ton staan. Seaboot sojabone het ook versterk weens die droogte in Brasilië, wat ondersteuning aan hierdie prys bied, as ook die orkaan Helene wat moontlik skade aan oeste veroorsaak het. Internasionaal hou ons steeds die weer in Brasilië, die sojaboon invoere deur China en die land se reaksie op invoertariewe en die kwaliteit van sojabone in die VSA dop, omdat hierdie faktore die huidige prysdrywers is. Die oeskattingskomitee het laasweek die sojaboonproduksie met 1.8% opwaarts aangepas, terwyl sonneblom met 2.08% afwaarts aangepas is. As ons kyk na die sonneblomgrafiek, sien ons dat sedert September verlede jaar dit 3 keer die boonste vlak gaan toets het, sonder om deur daardie vlak te breek. Ons vermoed wel dat sonneblom hierdie vlak kan deurbreek en sou dit hierdie vlak deurbreek, daar nog opwaartse potensiaal vir die mark sal wees. Die koringspotprys daal na R5.736, met die Desemberprys wat nou op R5.846 per ton is. Die seaboot koringpryse het gedaal die afgelope week en kan dit meestal toegeskryf word aan die oesdruk in Amerika.
Internasionaal het Rusland sy koringoes met amper 1% afwaarts aangepas as gevolg van droogte in een gebied van die land, maar oorstromings in 'n ander gebied. Oekraïne hersien ook dan sy koringoes weens droogte in hul produksiegebiede. Hierdie kan moontlik weer bietjie ondersteuning aan die mark terugbring. Plaaslik sien ons egter dat die koringprys verder verswak het en dat daar steeds afwaartse prysdruk moontlik soos ons na die einde van die jaar kan kom. Die tweede produksieskatting van koring is dan opwaarts aangepas met 1,86% en verwag ons dat die koringoes van bykans 1,9 miljoen ton kan realiseer. Die sorghum invoerpariteitsprys geland in Durban styg laasweek na R5,856, terwyl die produsente invoerpariteitsprys van uitgedopte Argentynse grootbone daal na R25,951 per ton en die katoenprys wat verhandel op R10,120 per ton. Baie dankie Johan. Met meer as 20 jaar se ondervinding is Rand Agri 'n goed gevestigde, leidende groothandelgraan en oliesaadhandelaar in die Suid-Afrikaanse landbousektor, met hulle bedrywighede wat die hele landbousektor waardeketting oorbrug, van plaas tot verbruiker. Rand Agri laat ons saam welvaart kweek en voedselsekuriteit vir almal verseker. Hierdie video's word moontlik gemaak deur Fieldnet Pivot Watch en Rand Agri. Besoek ook gerus AMT se webtuiste by amtrends.co.za vir ons nuutste pryse, video's en meer gedetailleerde verslae. Julle is ook welkom vir my 'n WhatsApp te stuur om by een van ons gewilde WhatsApp groepe aan te sluit. Ek is Dr. Johnny van der Merwe en dankie dat jy ingeskakel het.